Dit voel asof iemand my vasdruk in 'n hoek en my verwig. En met angstryd van niks asem, skree my siel na help terwyl my gedagte my wil lei na selfmoord om af te spring vanaf hierdie hoë brug. Wat skielik sien ek net wit lig. En vaar weer hoor ek 'n stem van God wat roep en skree: "Die planne wat ek het vir jou lewe is ver meer as die, so moenie hoop opgee." En op my knieë val ek neer. Vader, ek bely. Vergewe my en maak my vry van elke gees wat my in die duister wil lei. Ontferm U oor my, o Heer, van ek verkwyn weg. Vat weer my seer en gee my 'n nuwe geur. Want op U het my voorvaders vertrou en so vertrou ek op U nou. So Here, kom en help my tog gou. En terwyl ek opstaan, voel ek hoe die atmosfeer verander. Maar wie kan staan in die presence van God? My mond open vanself, die Heilige Gees kom woon binne in my en begin praat in hemelse tale. Ikatarabababishiata, robodondelia kaira, eraba, simalabarikatadia, iliakata arodosi, ikatalia mandia, rokobodododosi katalabaya redere, ikataradia sialaveda, rebedis. En baie saggies hoor ek drie keer Jesus se naam. Jesus. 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 Aan U gee ek die lof en prys. Ek sal tot eer van sy naam getuig, van hy het sy lewe opgeoffer vir my op die kruis en my geplaas in die paradys. So julle wat die Here dien, prys hom, vereer hom. Die nood van die hulpeloos het hy nie ontskat verrig nie. Amen. Ja nee, ja.